Welkom terug by die Groot Ontbyt. Ons gesels vanmôre met Christian Swanepoel. Hy is 'n kubersekuriteitsspesialis en ons praat bietjie oor jou kind en die gevare van die internet of platforms wat tot hulle beskikking is en wat jy daaromtrent kan doen en moet 'n mens so bekommerd wees of moet 'n mens nou maar net hoop dinge draai beter uit? Kom ons hoor. Goeiemôre Christian. Goeiemôre. Lekker met hier vanmôre. Baie van ons het nou vir ons kinders nou al goeders op hulle selfone gesit en ons het beperkings op TV's in die huis en so. Maar ons gaan nou hier nie praat van selfone. Ons praat hier van goed oor die algemeen. Ons praat oor rekenaars, ons praat oor TV's, toestelle wat in die huis op die web toegang het tot die web. Ja. En die erge gedeelte daarvan is wat het deesdae nie kontak met die internet nie. Ja. I mean, jy kry deesdae ewen yskaste wat kan tot die internet gaan. Jy kan apps op jou yskas hê as jy nou regtig wil. Ek dink die grootste probleem wat ons met vandag se lewe, veral met die kinders, sien is dat hoe meer kontak hulle het, hoe meer kontak gaan hulle wil hê. Nee, as mense praat net oor internet in die algemeen. Ja. Nee, informasie is 'n graaglikse ding wat 'n mens wil hê en hoe vinniger jy dit kan hê en hoe meer dinamies kan jy wees in die werksplek, in jou grootmenslewe en kinders kan dit obviously, hulle kan dit natuurlik sien. Nou, ek meen die heel eerste ding wat ek vir ander ouers sê is die mees obvious, die mees plain ene is die Google Family en die Apple Parental Controls. Almal weet nou van hierdie. Ja. Die probleem wat jy het is daai is beheer op die foon of die toestel self. Okay, jy kry dieselfde vir Xbox Family, Microsoft het dieselfde nou as jy Xboxes het, PlayStations, etc. Maar as jy nou so daaroor kyk, dan gaan jy nou 'n toepassing moet hê om elke liewe device in jou huis te beheer en dan nog min gepraat oor die feit dat nog TV's het en daar's seker ander tablets en 'n ander Jou filmstroomkanaal is op sy eie. Alles, As jy moet daaraan dink, daar's nie altyd beperkings daarop. Daar's min en kom ons wees eerlik, daai wat selfs Netflix en Showmax en DStv vra vir jou kodietjie net om verby te kom. Vandag se remote sit nie almal 'n nommertjie op nie. So jy sit daar en gaan op en af, so kinders gaan dit makliker kan sien. Die grootste ding wat ek vir ouers eintlik sê is jy moet drie maniere daaraan dink. Okay? Een is nou die parental controls. Hoeveel access het jy na devices toe? Wat kan jy installeer en watse permissie kan jy hê? Tweede ene is wat ek op al my kinders se devices sit, is wat genoem word DNS management sisteme. Nou, DNS staan vir Domain Name Services. Nou, dit is jou, as jy van enige device, basically, aan die internet connecteer, dan gaan soek hy vir google.com, okay, as 'n voorbeeld. Nou, google.com is 'n naam, okay, maar agter daai naam sit daar 'n diens, en daai diens het 'n IP-adres. En daai is 'n unieke IP-adres wat nou vir die wêreld wys waar sit hierdie server of waar sit hierdie diens. Nou ek vir al my kinders laat daai versoek vir DNS deur 'n diens gaan soos NextDNS. Dis 'n verniet toepassing wat jy kan ook aflaai, baie maklike instruksies om dit gelaai te kry op fone en dan wat dit doen is dit blok die request na die inligting toe. So, dit is ook baie handig, want een van die groot probleme vir enigiemand wat kinders het, sal ek verstaan, as daar 'n advertensie op 'n app deurkom, veral hierdie free apps, dan jy het nie beheer oor daai advertensie nie. Ja, en dis soms nie die tipe advertensie wat 'n kind moet sien nie. En die skokkende ding vir my is, ek het een keer ook langs my 7-jarige seentjie gesit, hy is besig om 'n sokkerspeletjie te speel, hier kom dating app Ja, dit kom deur as die advertensie. Ja. En die erge ding is, dis noem dit targeted audiences. Nee, so daar word betaal om daai advertensie op daai app se platform te kry. Okay, so dis scary. So die DNS services blok dan daai tipe content, daai ads, okay, dat daai requests nie deurkom na die devices toe nie. En dan die derde ding is, en ons as groot mense ervaar hierdie dan daaglikse basis, die 2FA, die OTP's van die wêreld. Mens moet dit opgestel hê. Okay, even vir jou kinders se accounts. Die belangrikheid daarvan is, jy kan verifieer, dit is inderdaad jy wat ingesign het of ingelog het iewers
En jy moet daai beheer kan hê. So jy as 'n ouer moet gaan en jy moet daai 3 goed vir my as 'n basiese ding op 'n kind enige toestelle wat hulle mee besig is te installeer. Watter gedragspatrone of platforms moet ouers vooruitkyk? Die grootste ding is as daar 'n sosiale element aan 'n speletjie, 'n webwerf, 'n app, as daar 'n sosiale element is, moet jy baie versigtig wees Met daarvoor. ander woorde, jou kind kan dit speel en praat met 'n vreemdeling. Korrek. Daar moet nie as daar kommunikasie kan wees, Ja. dan is dit soos my ouers my groot gemaak het gesê, jy weet jy praat nie met 'n vreemdeling as hy Ja. met jou praat in die straat of in 'n winkelsentrum nie. Jy moet net nie. So dan moet jy daai kan toepas vir jou kind en ook kan sê luister, daar's 'n rede hoekom ek is byvoorbeeld 'n groot persoon teen Roblox. Dit is 'n groot platform waar kinders nou kan speel en hulle kan nou hulle eie speletjies maak en goeders, maar die probleem is daar's baie slegte mense daar buite wat daai platform gebruik en maak asof hulle 'n 12-jarige dogtertjie is om by jou kinders te kan probeer uitkom. En daar's nie beheer op daai tipe goed nie. Ek het self vir al my kinders ook al geleer, luister, as daar 'n chat function is, jy los dit. Jy los dit. Jy praat nie met vreemdelinge nie. Dis dieselfde as jy op WhatsApp is en jy ontvang 'n WhatsApp van 'n ander nommer af, kom wys my. Ja. Dit is interessant wie sê kom wys my. Ons is in 'n tyd waar mense sê hoe privaatheid is belangrik. Nou moet 'n mens ook besef jou kind bly 'n kind en sy privaatheid is afhanklik van jou oordeel. So met die gevolg is ek dink daar's baie ouers wat hulle kinders toelaat om op hulle toestelle, veral hulle selfone, te werk en te speel en sê ek wil nou nie die kind pla deur sy WhatsApp boodskappe te gaan nie. Dis jou werk en jou plig as 'n ouer om jou kind op so 'n manier groot te maak dat hy nie geheime van jou afhou nie. Dink jy nie dis ook deels van die probleem dat ons soms vir kinders te veel privaatheid gee as ouers nie? Kyk, ek weet nie of julle gesien het wat nou in Australië gebeur nie, dat hulle nou sosiale media geban het van enigiemand onder die ouderdom van 16 af. En daar is baie navorsing wat jy weet lê en jy weet ondersteuning gee vir daai keuse wat hulle gemaak het. Ek dink die grootste ding is jy weet my huis, my internet, my reëls. Ek is hier om jou as 'n ouer te leer hoe om hierdie wêreld te betree as jy nou 'n groot mens as 18 nou kan goeders doen op jou eie en jy weet jou regte te ondersteun en dit, maar op dieselfde tyd ek is hier om jou te beskerm. Ja, dis jou verantwoordelikheid. En jy kan nou so 'n argument vat en jy kan dit in die normale wêreld ingooi en sê kom ons sê ons sit in 'n koffiewinkel, ek en my gesin en dalk wil my dogter sit op 'n ander tafel en daar kom staan 'n man en praat met hulle, 'n man of 'n vrou, geen nie om nie. Ek moet as 'n ouer jy weet bewus wees en betrokke wees en vir my kinders ook kan leer in daai oomblik en sê, "Wow, hierdie is die redes hoekom dit gevaarlik is. Daar is slegte mense daar buite. Ons sê nie daai persoon is nie, ons sê nie elke oomblik is dit nie. Ons wil nie jou bang maak nie, maar ons wil jou bewus maak van wat regtig daar buite aangaan." En dieselfde tel dan vir jou toegang tot internet, tot vreemdelinge op die internet. Presies, ja. Dink jy ons besef altyd die risiko's? Dink jy Suid-Afrikaners besef die risiko's en kinders besef werklik die risiko's? Nee. Ek dink ons lewe in 'n interessante tyd. Ek meen komende van die kommersiële wêreld waar ek myself meeste van die tyd bevind. Digitale, hulle noem dit digital channels. Ja. Is die grootste punt van beskerming vir enige organisasie, want hulle besighede word daardeur gedryf. Ja. Dit beteken al ons goeders word meer digitaal. Ons consumption van media, ons gebruik van dienste is alsmeer digitaal. Ons kinders word nie op daai tempo geleer teen die tempo wat tegnologie verander op die oomblik om by te bly nie. Dit is 'n groot ding dat as jy nou net kyk na die kuberintelligensie, jy weet die hele komponent van dit, hoe dit gebruik word vir beide sleg en vir goed. Ja. Jy weet dit is 'n splinternuwe tegnologie. Ons het nog nie eers die maatstawwe in plek internasionaal om die beheer toe te pas op hierdie stelsel nie, want dit is nog in hulle noem dit dit is nog 'n baba tegnologie. Ja. Ons weet nog nie eers hoe ver dit in ons daaglikse lewens gaan gebruik wees in 5 jaar nie. En daai verandering
kan 'n mens ook sien as kinders, jy weet, die wêreld betree. Ek meen jy kan nou deesdae kan jy vandag, jy kan WhatsApp het 'n AI wat jy nou vir hom kan vra. Op meeste platforms. Google, Gemini, ChatGPT is verniet. Daar's soveel plekke waar hulle kan gaan waar vir hulle gesê word, nee, moenie worry nie. AI, kuberintelligensie gaan julle kan help hierso. Ons maak nou julle consumption as julle gebruik van die app en julle gebruik van die toep baie makliker deur om nou hierdie kuberintelligensie stelsel in plek te sit. Maar ons kinders leer dan eintlik die verkeerde ding. Dat 'n mens moet altyd bietjie, jy weet, eers die kat uit die boom uit kyk, soos hulle sê. Hands-on wees, soos Hands-on wees, betrokke wees, self jou navorsing doen. Christian, baie dankie. Ons nou die tyd het, maar dis 'n baie lekker gesprek. Dis lekker die advies wat jy vir ouers gegee het. Ek dink dis iets wat ons almal nogal kan doen. Dankie vir jou tyd vanmôre. Dankie vir jou insig en dankie vir jou moeite. Plesier, dankie. Nou ja, Christian Swanepoel, kubersekuriteitsspesialis. Wys jou ons almal het 'n rol om te speel om ons kinders veiliger te hou vir alles wat kom by toegang tot die internet. Ons is nou terug en dan gesels ons oor wyn.